gepraat en ek preek graag vanoggend met u oor struikelblokke. U sien, ons is in 'n posisie. Ons posisie is dat ons is gered. Elkeen van ons wat ons lewe aan die Here gegee het, Jesus Christus, is geredde mense. Niks en niemand kan dit verander nie. Ons is gered. Dit is ons posisie. Maar ons het ook 'n kondisie. Ons lyk ook vir die wêreld op 'n manier. Omdat ons in verhouding staan met mense. Ons almal het mense waarmee ons in kontak kom. Ons het familie. Ons het skoonfamilie. Ons het mense by die werk. En ons moet hierdie mense beïnvloed. Ons moet vir hulle iets kan sê. Ons moet vir hulle iets kan wees. Maar dan is daar struikelblok. Want jy sien, sodra ons in Christus is, loop ons, sing ons, volgens 'n sekere reëlmaat. Die reëlmaat van die Heilige Gees. Ek lees vir u, die van die wat die Bybel sien het, Romeine 8, lees die ou vertaling, is in my Bybel bladsy 1437, Romeine 8 vers 14 en 15. Want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny, dis vers 15, om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep Abba Vader. Ons het sy gees, dis hoe ons weet, ons is gered. Ons kan sê, Papa, dis my God. Maar kyk na die vorige vers, vers 14, want almal wat deur die gees van God gelei word, die is kinders van God. Daar's in die grondtaal is daar twee woorde hierso. Die kinders wat deur die gees gelei word en die kinders van aanneming is verskillende woorde in die oorspronklike grondtaal. As jy aangeneem word, gee nie om. En God gee nie om hoe jy op die aarde gekom nie. Dit die wil van wie en wat ook al. As hy jou aanneem, is hy sy kind. Jy kan wat sy agtergrond hê. Jy kan hoeveel behandelinge moet deurgaan omdat jy in 'n sekere omgewing of op 'n sekere manier jy gearriveer het. Maar as hy jou aangeneem het, jy's 'n kind, dan maak hy goed niks aan jou. Niks, niks. Die woord daarso in die Grieks is tjoukron. Maar ons moet op 'n sekere manier loop, saam met die Gees. Ons moet ritmies saam met hom loop, om te weet waarheen ons gaan. Die woord daar, want almal wat deur die Gees van God gelei word, is ook kinders van God, is kinders van God. Bios, is die woord daar. Maar wanneer ons gelei word deur die Gees, is daar struikelblokke. Ons doen nog ons loop in ritme saam met God en die Gees. Dan lyk ons nie meer so goed skielik. Dan struikel ons. Ons lyk eers 'n hansworst wat vallende is. Ons posisie is in God, in Christus. Maar ons kondisie lyk ons sleg. Want ons stap nie volgens sy ritme nie. 'N struikelblok is dit wat in ons pad gesit word om ons weg te hou van daai ritme. Die Here Jesus sê in Lukas 17 vers 1: dis onvermydelik. Struikelblokke sal kom. Elkeen van ons sal struikelblokke kry. Daar sal 'n iets of 'n iemand of 'n ding of 'n voorwerp op jou pad gesplaas word, dat jy nie in die ritme van God
Jy loop nie saam met hom. Jy stryk hom nie. Jy is vallend. En sodra jy val, voel jy te nagekom. Jy funksioneer nie meer in God se wil. En as jy die woord van God kyk, hoe het hierdie goed, hoe het hierdie struikelblokke na mense toe gekom? En dit daarvan ver af. Dan kom die antwoord, nee, nee. As ons na Josef kyk, wie het hom laat struikel? Wie was die struikelblok in sy lewe? Sy eie broers. Sy eie broers was sy struikelblokke. Hulle het hom gevat. Hulle het hom in 'n gat gegooi. Hulle het hom verkoop. En toe hy dink hy arriveer veilig in die paleis, toe word alleen toe hom vertel, die Potifar se vrou, en hy word weer teruggegooi in die tronk. Maar hoekom was die man suksesvol? Dis wat ons moet kyk. Toch was hy suksesvol, nie teenstaande sy eie broers. Die struikelblokke was in sy lewe. Wat 'n man soos Dawid. Dawid oorwin Goliat. Samuel seën hom in as die volgende koning wat vir Saul sal volg. Dawid arriveer in die paleis. Dawid sit aan die tafel van die koning, trou met sy dogter en is bevriend met sy seun Jonatan. Maar dan word daar gesing oor die koning se oorwinnings en Dawid se nie. En skielik word hierdie vaderfiguur in Dawid se lewe 'n struikelblok. En hy wil hom doodmaak. Al die vriende van Dawid waarmee hy saam geveg het, is toe sy vyand. Dawid het 'n struikelblok ervaar in die koning. Een wat hy gewoon gehad het, so bly soos 'n vader, wat ook sy skoonpa eintlik was. Hoekom was hy nog steeds suksesvol? Sy eie pa vergeet. En soms ondersteun ons by plekke in die kerk en ons smag so dat ons moet bly in en een vader van ons moet wees, dan is dit waar die struikelblok vandaan kom. Samuel, hy is in die tempel, en Eli se seuns is uit hom skurke saam met hom. In die tempel werk hy saam met ander priesters, wat ons skrik, 'n struikelblok in sy weg. Dis nie duivel wat hy daar gesit het nie, dit was God self. God self plaas hierdie mense, ook vir my en vir jou, van tyd tot tyd in 'n posisie, waar ons sukkel om te loop in 'n ritme van God. Want Romeine 8, die woord van God sê, daar is geen aanklag teen ons wat in Christus is nie. Maar as jy begin struikel en val, dan kan die mense jou aankla, want jy is verkeerd. Jy sien, sodra die struikelblok op ons weg geplaas word, het ons twee keuses. God se manier, of 'n ander manier. Dawid het God se manier gevolg. Josef het God se manier gevolg. Wat is God se manier? Want ons kry baie raad. Mense word opgelei om jou raad te gee. Life coaches. Studeer dit boeke. En deur daardie dik boeke sê die woord van ons
Korintiërs 8, dat daar die kennis word opgeblaas. Maak jou opgeblaas. Maar nou gaan in Korintiërs 8 vers 1 verder en sê, maar die liefde stig. Die liefde stig. En om oor liefde te praat, dat so afgesaagd en soms vervelig is. Maar die woord van God het daar twee woorde vir liefde. Agapai en filio. Die een is, as jy vir my goed is, is ek vir jou goed. Jy krap my rug, krap jou rug. Die ander ene, die agapai liefde, is Godse liefde. Wat jy ook al aan my doen, ek doen dit nie terug aan jou. Ek leef nie volgens een nieuwe stel reels nou nie, wat jy vir my daar stel. Ek leef volgens Godse reels. Soos jou man, of jou vrou, of jou kinders, dinge doen, sê of is, dan tree jy volgens Godse reels op. Godse reels. Dan skry jy nie achter hoog. Jy barst in woede teen hoe hulle uit. Jy behoor nie verneder nie, of verneder hulle jou. Jy sê jy nie ook sleg. Sê volgens Godse reels op. Voordien volgens Godse reels. Het is nie die realiteit is. En die woord sê dit ook so. As jy volgens die wereldse reels optree in die situasie, dan word jy, soos wat in Spreuke, Spreuke 18 vers 19 staan, een broer die wie oortree word, word soos een sterk stad. Een sterk stad met grendels, is net gefokus op homself. Net op homself. As jy my verbond recht, as ek te nagekom is, word jy soos een sterk stad. Ek leef net vir myself. En dan kan jy niemand meer beïnvloed. Jy kan beweeg op daar punt, dat jy lyk en functioneer soos een ongeredde persoon. Jou positie is in Christus. Maar dit wat jy uitlewe, in jou familie, in jou vriende, daar by die werk, is uit die helheid. Maar dit lyk reg, voel goed, as jy my slechts en sê, jy terug. Maar dis jy God sê jou. Dis nie die liefde wat van God af is. Hier is die ander liefde. Jy krap my rug, krap ek jou rug. Jy sê die woord nog het baie duidelik. Dat in die laaste dag, sê die Heer Jesus, in Matteus 24, Matteus 24, daar van vers 10 tot 13, sê hoeveel sal struikel in die laaste dag. Baie. Baie sal struikel. Want ons gaan woon en ons is reeds daar in een liefdeloose wereld. Allemaal is vir jouself. Ek ken die positieve nuus. Families eet mekaar op. Kinders is ongehoorsaam. Daar is een skyn van godsdienstigheid. In die laaste dag sê die Jesus dat baie sal struikel. Maar ons moet nie. Dit is makliker gesê as gedaan. Want as hy dinge met jou beginne gebeur, en jy hoor daar die woorde, dan wil jy nie jou knieën voor die Here buig nie. Jy wil eerder reageer op die tyd soe breinginge. En jy wil tanden kners. En soms is dit erger as dit. Soms vir jy pijn in jou oog van tranen wat jy druk. Jy kan nie glo, hierdie mense is so met jou. Jy kan dit nie glo. Jy kan dit nie glo. Maar dit was toch God wat hierdie mense in my leven geplaas het. Hulle is nie by my. Hulle kom nie van ver af nie.
sê vir ons duidelik, in 1 Korintiërs 10 vers 13, alle versoekings is daar uitkomst, maar wees mooi, wat sal in 1 Korintiërs 10 vers 13, hy gee die uitkomst. Hy gee die uitkomst. Van die gillende plek af kom jy dit. Hy gee dit. So as jy daar so sit, en jy sê, Here Jesus, en jy bid, help my, die wat in my is, my eie mense wat in my is, my kinders, my man, my vrou, dan is die antwoord, my liefde is in jou, Godse liefde is in jou, hierdie wapens, is die sterkste wapens, en moet nie ding, dit is swak. Ons staar ons blind ten sekere woorde in die Bybel. Wanneer ons die ander wang draai, forceer ons die ander persoon om die ander kant van die hand te slaan. Want as hy jou so slaan met die kant van die hand en jy draai die bang, forceer jy om jou so te slaan. En binnen die kultuur, die wat so slaan, was op neergekyk. Jy plaas die persoon in die positie die die ander wang gedraai, dat hy sien wie en wat hy is. Wanneer jy extra mile moet loop, jy weet iets te sê, een mile, maar as jy gedwong word, jy dwong die slaaf om extra te loop, dan sien allemaal wie en wat jy is. En jy sien vir jouself ook. Verstaan jy hoe werk Godse liefde? Selfs as hy sê, gee my jou kleed, dan sê jy nie, gee my jou al my kleed. Dat die wereld kan sien, hierdie mense maak jou naak. Dat hulle self kan sien. Want ons is soms blind. En hierdie liefde is gemaak, dier gemaak, deur Jesus Christus vir ons. So dat ons, die liefde, die mense kan draai, dat jy werkelijke verlosser doen. Maar dit is nie makkelijk. Ek wil so ver gaan om te sê, dit is onmoontlik. Net jy sy teenwoordigheid in jou leven. Net jy God sy teenwoordigheid in Jesus Christus. Kan jy beweeg volgens die ritme wat die Heilige Gees maak. Jy kom by die werk, dat sê jou sleg. Kom by die familie, dat kyk jou aan. Maar jy het gereageerd daarop. Dit word nie vir jou een struikelblok. En jy het erna gekom. Jy hoor wat die Heere vir jou sê. Jy doen dit. Nie wat die wereld sê. Nie het woede. Nie het hoogmoed. Nie het vrees. Die vraag dan natuurlijk is, hoekom sal jy dit toelaat? Hoekom het die Heere dit in elke van jylle sy levens al soveel keer toegelaat? En in myne. Ek praat vanochtend met Janie. Hy is juwelier. Want die Heere sê vir ons dat in Openbaring 3 vers 18 kom koop goud by my. In die Oude Testament sê hy, ek het julle soos goud in die vuur geplaas. Wat gebeur met goud, wanneer dit in vuur geplaas word? Janie verduidelik vir my, dat as die goud brand, gaan daar een stuk gemors in kan doen. En die meest suiwerste goud is inkomt. Die beste. Hy verduidelik ook aan my, dat hy vat goud, en dan brand hy dit by sy eie juweliersplek. En dan as hy dit plat druk, dan barst hy goud. Want die hitte was nie genoeg nie. Jy sien hierdie struikelblokke,
in ons pad, maak dat die hitte kooi is op ons. Wanneer jy pyn in jou gesig kry van die trane wat druk, wanneer die spoeg in jou mond opraak, wanneer jou maag draai van vrees, mag dit nie so wees nie. Jy moet so suiwer wees van al daardie onreinhede, want jy weet, jy mag en jy moet in ritme met God beweeg. Nie met wat die wêreld wees. En ons word elkeen in 'n smeltoond geplaas, soos wat die goud daar geplaas word. Nie soos die silwer, sodat hy ons suiwerhede kan wegbraak in ons lewens. Dis hoekom ons tussen die mense is. Sodat ons vir hulle nie kan bars. Wanneer hy goud gedruk word, bars dit nie. Want dan was hy snel uit. Dit klink eintlik onlogies. Want ons wil toch een sekere beloning nie. Maar ons weet allemaal, selfs die slegste van die slegstes, as ons hulle so mag noem, kan goed optree, en mooi optree, as dinge goed gaan. En ons het ons beloning klaar weg. Maar die Here sê in Galasiërs, of eerder die woord van die Here sê, in Galasiërs 6, vers 8 tot 9, wat jy saai sal jy maai. Wat jy saai in die familie sal jy maai. So wanneer die skerp woorde jou tref, dan saai jy met liefde. Wanneer die skerp kyk jou tref, dan saai jy met liefde. Maar met sy teenwoordigheid, met sy kracht. As jy die huwelik is, die vriendskap is, en die werktjaas is, en die sport is, dan saai jy met liefde. Die Jesus sê ook, daar is geen beloning, geen beloning, as jy dit ook hierdie manier doen. Kom ons kyk na twee mense. Judas en Petrus. Judas en Petrus stap saam met die Here Jesus. Die ritme met God. En al twee verloon. Petrus gryp 'n swaard in. Maar dan verloon hy. Hy sê, ek ken hom. Die verskil is, toe daar met geval op die grond, toe val Judas, want hy was nie gevestig in Christus. Want toe Jesus vir Petrus vra, wie sê jy is ek? Toe sê Petrus, jy is die Seun van God. Wanneer die vuur warm is, jou maag draai, die woorde is sterk op jou. Wie sê ons dan, is Jesus in ons lewens, die Seun van God. Ons hou vol, om daar die mense, daar die situasie, met liefde te hanteer. Onmoontlik, sonder die Here. En dan onder die klagtes kom, sê Romeine 8 vers 1, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is. Dat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Ons fundament moet Christus wees. God weet ons nie van die goeie nie. Dis een manier om ons by die goeie uit te bring. Die duivel sal vir ons fluister en sê, nee, dit
Dit is God se manier om ons by die goeie uit te bring. Ons begin na so 'n proses die Vader se karakter in ons te hê. Dan kan ons werklik waar mense hanteer. Wie dan jou? Kom ons bid. Kom ons vertrou die Here. Dat ons onsself so sal positioneer teenoor hom en sy woord en sy inspraak. Dat ons kondisie vir die wêreld en die mense wys dis God se karakter. En as dit baie warm word, dan sê die woord in 1 Korintiërs 10. Hy gee die uitkoms. Ons moet op hom vertrou. Kom ons bid. Kom ons vertrou die Here. Dat ons waar ons deur hierdie week en hierdie lewe stap, dat ons ritmies sal die Heilige Gees gaan staan. En wanneer daardie struikelblokke, dat ons die oorde sal val. Want met sy liefde stap ons verby. Vang het ons nie. Met sy liefde. Nie met die wêreld se raad. As iemand jou bel en jou raad gee, hoor of dit van God af is. Is God sy agape liefde daar. Hoor al reg van jou gesteel, as jy so met soveel liefde optree. Moenie wag dat mense jou gaan beloon. God gaan jou beloon. Wat jy saai, sal jy maai. Kom ons bid, ons hemelse Vader, elkeen van ons het mense wat ons wil aanstryk. Heere Jesus, daar selfs mense in die kerk wat ons al swaar seer gemaak het. Heere Jesus, gee ons in die dag die vermoë om met liefde aan hulle te dink, om met liefde hulle aan te spreek. Hemelse Vader, ek bid vir elke huwelik, Heere Jesus, waar daar sterk woorde val, dat ons daai woorde sal antwoord met u liefde. Dankie dat ons mag weet, selfs by ons werke, by ons kerke, by ons families, dat God is die een wat ons sal beloon. Dankie dat niemand ons kan antwoord, want in Christus is daar geen veroordeling. Daar is geen klacht in ons. Heilige Gees wat in ons is. Wanneer ons een woord soek om hierdie situasies te hanteer, gee dit vir ons. Sodat ons met een sagte woord mense kan aanspreek. Sodat ons weet dat niks en niemand kan ons sieninge van ons wegvat. Wanneer ons stap ritmes sal met die Heilige Gees. Ons bid die dinge. Ons sê die dinge. En die wete, het is onmoontlik om te doen. Behalwe met die lewe, die teenwoordigheid en die krag. Ons bid het in die naam, wat bo elke naam is, Jesus Christus. Nie net die een wat ons gered het, maar een wat ons Here is, wat so sentraal in ons lewens is, en ons roep in jou nader, en mag daar die vlamme, elke ons suiwerheid so wegbrand, dat die sentraal is, in ons lewens. Jesus se naam. Amen.